Goeiemôre. Volgende lees ons enkele vers weer uit Hebreërs 11 vers 7 en dan uit Genesis 8 en Genesis 9 van die gedeeltes daaruit. Hebreërs 11 vers 7. Deur die geloof het Noach, toe hy die goddelike opdrag ontvang het oor dit wat nog glad nie gesien is nie, en omdat hy in eerbied gehoorsaam was, 'n ark voorberei vir die redding van sy huis. Daardoor het hy die wêreld veroordeel en 'n erfgenaam geword van die regverdiging volgens geloof. Genesis 8 vanaf vers 18. Noach het toe uitgegaan en sy seuns, sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom. Al die diere, al die kruipende diere en al die voëls, alles wat rond beweeg op die aarde, het volgens hulle soorte uit die ark uitgegaan. Noach het 'n altaar vir die Here gebou en van al die reindiere en reinvoels geneem en op die altaar brandoffers gebring. Die Here het die geurende offer geruik en die Here het in sy hart gesê: Ek sal nooit weer die grond vervloek vanweë die mens nie, alhoewel die mens se hart van sy jeug af neig na wat boos is. Ek sal nooit weer alles wat lewe tref soos ek gedoen het nie. Al die dae wat die aarde nog daar is, sal saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. Genesis 9 vanaf vers 1. God het Noach en sy seuns geseën en vir hulle gesê: Wees vrugbaar, vermeerder en vul die aarde. Ontzag vir julle en vrees vir julle sal al die wilde diere van die aarde, al die voëls van die hemel, alles wat op die grond rondkruip en al die visse van die see vervul. In julle hande is hulle oorgegee. Alles wat beweeg, wat leef, vir julle sal dit as voedsel dien. Soos die groen gewasse, gee ek dit alles vir julle. Slegs vleis met sy lewe in, met sy bloed in, mag julle nie eet nie. Maar julle bloed, namelijk julle lewens, sal ek eis. Van elke dier sal ek dit eis. Van die hand van die mens, die hand van die een mens teenoor die ander, sal ek die lewe van 'n mens eis. Dan vanaf vers 12, God het gesê, Dit is die verbondsteken wat ek plaas tussen my en julle en al die lewende wesens by julle vir toekomende geslagte. My boog plaas ek in die wolke. Dit sal dien as teken van die verbond tussen my en die aarde. Wanneer ek wolke laat saampak oor die aarde en die boog verskyn in die wolke, sal ek my verbond onthou wat daar is tussen my en julle en elke lewende wese, ja alle vlees. Die water sal nie weer 'n vloed word om alle vlees te verdelg nie. Wanneer die boog in die wolke is, sal ek dit sien, om so herinner te word aan die ewigdurende verbond tussen God en alle lewende wesens, alle vlees wat op die aarde is. God het vir Noach gesê, Dit is dan die teken van die verbond wat ek gesluit het tussen my en alle vlees wat op die aarde is. Geliefdes, soos met baie Ou Testamentiese verhale, sien ons genade te midde van oordeel. Noach het guns gevind in die oë van die Here. As 'n regverdige man toe Noach uit die ark geklim het, het hy aan die Here geoffer, net soos Abel voor hom. En net soos Abel voor hom was Noach se offer vir die Here welgevallig gewees. Die sondvloed verhaal geskiedenis kan vergelyk word met die verbond wat met gelowiges en hulle nageslag tot stand gekom het. Dit staan so. Die reënboog wat jy en ek so graag sien en so graag na kyk as dit reën, word 'n sigbare verkondiging van 'n onsigbare werklikheid. Net soos die waters van die doop. Die voorwerp van die teken moet egter vertrou word. Ons moenie vertroue plaas in ons doop, of ons moenie vertroue plaas op die reënboog wat ons sien nie.
maar ons moet vertrouwen plaas in die God wat beide voorzien. Die reënboog, soos om van doop te getuig, is een voortdurende oproep tot bekering, geloof, gewisse kennis, vaste vertrouwen en bekering, het wegdraai van die oude en het terugdraai naar die nieuwe. In Hebreërs 11 vers 7 wordt beide veroordeling en erfenis van gerechtigheid genoemd. Als je gedoop is, dan is je nog buiten die ark in een groot gevaar. Als je gedoop is, moet je daar die doop aangrijpen en in je hart zeggen: ja, ik gloe, Jezus het al mijn zondes weggewas. Ja, ik gloe, hij geeft mij zijn gerechtigheid. En dit is het werk van die Heilige Geest in mijn hart. Wanneer je dit doet, mag je een welgevallige offer aan de Heere brengen. Ons doen het niet meer met die doodmaak van het dier nie, maar met een levende dankoffer. Paulus sê, ons moet ons lichamen beschikbaar stellen als een offer wat levend en heilig is en vir God aannemelijk is. Hy sê, ons moet niet aan hierdie wereld gelijkvormig wees nie, maar ons moet verander word door die vernieuwing van ons denken, dus bekering, zodat ons goed kan onderscheiden wat die goede en aannemelijke en volmaakte wil van God is. Kom ons dank voor oggend Heere God vir die doop as 'n sigbare herinnering aan wat hy gedoen het. Vraag God om jou te versterk, zodat jouw leven vir hom een aangename offer sal wees. Kom ons sluit ons oor. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Geest, so in die oggend van hierdie nieuwe dag, word ons stil voor u. Ons kom Heere en ons kom sê dankie dat u soos wat u reënboog gegee het as 'n sigbare teken vir ons ook die doop gegee het. As 'n sigbare herinnering aan wat u Seun gedoen het. Hy het ons sondes gewas deur sy bloed. Ja Heere, dit word ons deel wanneer ons glo. Wanneer u Gees in ons werk en die geloof werk. Ons wil vra Heere dat u elkeen van ons se lewe sal kom versterk, sodat ons lewens op u gerig sal wees. Sodat ons lewens vir u 'n aangename offer sal wees. Dankie weer Heere vir u genade so oorvloedig. In Jezus naam bid ons dit. Amen. Ons sing volgens saam Psalm 90, die eerste en die negende vers.
Liefdes, ons gaan morgenochtend nie oordenking heen nie, ek is op die pad, maar ons sal vrijdag weer, vrijdag weer by mekaar kom, en dan lees ons vir vrijdag Hebreërs 11 vers 8, en dan ook Genesis 12 vers 1 tot 9, ons gaan lees oor Abraham. Een geseënde dag, vandag en morgen, tot vrijdagochtend om 6 uur.